Welkom op die man af. Ek vanmorgen met julle gesels oor vrugte bring vreugde. Na aanleiding van Johannes 15 vers 5 en 7 en 8 en vers 16. Eintlik sommer die hele hoofstuk van Johannes 15 waar daar gepraat word oor die wingerd wat gesnoei moet word. Ons hoogste roeping as Christene, gelowiges, is om te lewe tot eer en verheerliking van God. Maar die vraag natuurlijk in ons allemaal is, hoe kan ons God verheerlik? Ons is dan net mense. Hier in Johannes 15 gee Jesus regtig praktiese antwoorde. Vers 8 staan daar, my Vader word juist daardeur verheerlik dat julle baie vrugte dra. Daarom moet ons wees soos 'n boom wat geplant is by waterstrome, wat op die regte tyd vrugte dra, en waarvan die blare nie verwelk nie, sê Psalm 1 vers 3. Almal ken toch daar die Psalm. Die grootste vreugde vir ons as kinders van God, moet dus wees om vrug te dra. Want vrugte bring vreugde, omdat vrug dra God verheerlik. En deur dat ons vrug dra en dinge doen, wat reg is, teenoor onsself en teenoor ons medemens, bring vir ons vreugde. In eerste plek, vrug dra is die opdrag van God. Dis die opdrag van predikante en pastore en mense wat in leiersposisie staan nie. Dit kom eerste van God. Johannes 15 vers 16 staan daar uitdruklik, ek het julle uitgekies en julle aangestel om uit te gaan en vrugte te dra. Vrugte wat sal hou. Ons is 'n kies, en wanneer ons ja gesê het vir die Here, dan moet ons ook ja lewe, en dit wat ons sê en dit wat ons doen. Ons oggend en ons aandpraatjies moet ooreenkom. Dit is wat integriteit beteken. Dit help nie, jy sit in die kerk elke Sondag, maar as jy daar uitstap, begin jy skinder van andere mense, en jy begin te vloek en te skel, en jy is weer kwaad van vooraf, en allerhande dinge kom in jou gedagtes in, wat jou vreugde en jou vrede steel nie. Juist omdat ons vrug dra, is ons kinders van God. Galasiërs 5 vers 22, die vrug van die Heilige Gees is liefde, vrede, vreugde, geduld, goedhartigheid en al die 9 dinge wat ons moet doen. In die tweede plek, vrug dra is die bewys van 'n nuwe lewe. Matteus 3 vers 8 staan daar, dra vrugte wat bewys dat julle bekeer is. Met ander woorde, ons denkpatroon het verander, want ons glo in die Here Jesus Christus. Ja, baie mense sê, hulle is Christene. Ek wil amper sê, 90% van Suid-Afrikaners sê dat hulle Christene is, maar net 2 of 3% leef soos Christene. Ja, ons is net mense, ek veroordeel niemand nie, ons allemaal doen dinge verkeerd, maar juist, omdat ons weet, God het ons lief in die Here Jesus, deur die uitstorting van die Heilige Gees, het ons mos nou reeds genade ontvang, en is ons reeds vrygespreek van ons sonde. En daarom tree Jesus vir ons in by die Vader, waar hy op die oomblik is as 'n advokaat, om ons saak te verdedig. As ons dit nie glo nie, dan kon glo ons enigszins, dan gaan nie een van ons in die hemel kom nie. Maar dit gee nie vir jou die vrypas, dat God jou reeds vrygespreek het in Jesus nie, dat jy kan doen en sê en maak net wat jy wil nie. Dit gee jou juiste verantwoordelikheid om te lewe, dat ons vrug dra, vrugte wat by die bekering pas. Gaan lees Galasiërs 5 vers 22, maar lees ook vers 21, wat precies die teenoorgestelde is van vers 22. En ons moet daar die strewe in ons hê, om reg te probeer lewe. Nie 'n voorgee lewe nie, nie om ander te beïndruk nie, maar om voor die Here te staan in eerlikheid en opregtheid. Want net die Here weet wat in jou kop aangaan en in my kop aangaan. Net die Here weet wat jou gedagtes is, hy weet wanneer jou deure toe is, wanneer jy alleen is, wat jy doen en wat jy nie doen nie, wat jy van ander mense dink en praat, en wat ander mense nie weet jy van hulle dink en praat nie. So dit gaan oor 'n eerlike opregte lewe. En as daar iets verkeerd is, is God se genade groot om met hom die saak uit te maak. Kom, laat ons die saak uitmaak, sê die Here. In die derde plek, vrug dra bevestig jou geloof.
dat jy geloofsekerheid het. Hoe sê ek so? Want in ek aan onthou die ou Heidelbergse katechismus, wat ons niks meer hoor van in die kerk nie, nie dat het die Bybel was nie, maar dit is toch die uitvloeiing van die Bybel waar daar besluite geneem is, uit die vrugte kan elkeen by homself sy geloof van verseker wees. Jy kom achter, dat as jy vrede in jou hart het, jy kom achter dat jy vriendelike mens is, jy kom achter of jy moeilik is, of jy goedhartig is, of jy kalm en bedaard is, asof jy geduldig het, as jy liefde het. Mens kom achter, dat jy in die vrug van die geest lewe. Ons moet so vrug dra, van ons eie geloofsekerheid. In die vierde plek, vrug dra vereis, een onafgebroke verbinding. Een verbinding onafgebroke van wie? Een onafgebroke verbinding van God homself. Met andere woorde, deur met hom te praat, deur sy woord, die Bybel, dis hoe God met ons praat, deur die woord en deur die natuur, en dan natuurlijk ook deur ander mense wat hom ken, deur dat die Heilige Gees in ons werk. En daar staan Johannes 5 vers 4, julle moet in my bly, dit is in God, en ek in julle. Een loot kan nie uit sy eie vrug dra, as hy nie aan die wingerdstok bly nie, en so julle ook nie, as julle nie in my bly nie. Dit is toch net logisch, wanneer het stuk van die wingerdstok afgeknip word, waarop die nieuwe groei is, daarom word wingerde ook gesnoei, en die loote word weggegooi, en hulle word droog, en hulle word van vuur gemaakt, of daar word kranse mee gevleg, daar die dooie en droe loote kan toch nie vrug dra nie. Sodra het afgeknip word, sodra jy nie aan die wingerdstok, wat in die ou stok wat daar staan, ingeplant is en aan vast bly nie, dan gaan jy nie kan vrug dra nie. Vijfde plek vrug dra is onmoontlik sonder snoeiwerk. Wingerde word elke jaar gesnoei. Hier is so van juli, augustus af. Dan begin die boere oorals in die wêreld, maar vir alles Suid-Afrika, want dit is nou wintertyd hier. Dan word die wingerde gesnoei. Hulle word teruggesnoei. Tot kort op die stok. Elke verskillende soort variëteit het sy eie manier van snoei. Party is uitvoerdrywe, dit hang hoog in trosse, dit word letterlik in lanings gespan, en ander is wijndruive wat op 'n kort stok groei. Maar dit moet beheer word, want as dit nie gesnoei word nie, kan dan nie nuwe groei kom nie, en sal die vrug dra, die trosse druive, eenvoudig 'n agste wees van dit wat dit kan dra. Vrug dra is onmoontlik sonder snoei. En dit sê Johannes 15 vers 2, elke loot aan my wat nie vrugte dra nie, snij hy af, maar elke wat vrugte dra, snoei hy reg, sodat dit toch meer vrugte kan dra. En dit gebeur in ons eie levens, al is ons kinders van die Here. En dit is wat baie mense so 'n groot krisis en 'n probleem is, wat vra, waarom Here? Hoekom Here? Hoekom gebeur dit met my Here? Ek gaan kerk toe, ek gee dankoffer, ek bid en ek loof die naam, elke dag van my lewe, ek glo met my hele hart en siele nie, Here, en kyk hoe lyk my lewe, kyk wat gebeur met my, ek het my werk verloor, my kinders is op een of ander afhanklikheidsmiddel, my vrou is gediagnoseer met terminale siekte, van kanker of wat ook al, dit gaan met ons swaar, as die kos op die tafel, die angst en spanning vat ons lewe oor, depressie, ruïneer my lewensuitkyk en my totale lewe, Here, waar is u? En dan raak een mens benauwd. Maar God snoei ons nie daar net deur siekte en deur omstandighede nie. Dit is nie een manier om ons te straf nie. Maar dit is ook in 'n sekere sin een manier dat wanneer dinge ons met ons gebeur, dat ons juist sterker word daardeur. Want ons moet sterker ander kant uitkom. En daarom dat ons gelowig is, ons ander mense wat in 'n beter toestand is, in 'n beter omstandigheid, moet juist kan raak sien waar dit met ander mense minder goed gaan, waar daar siekte is, waar daar hartseer is, waar daar elende is, dat ons letterlik met ons oorvloedigheid van liefde, genade en aardse besittings ook ander kan bystaan en help. Nie net altyd praat en sê nie, maar werklik bystaan en help. Partykeer het mense 'n motor nodig, partykeer het mense 'n stukkie brood nodig, partykeer het mense 'n pot sop nodig, partykeer het mense geldelike finansiële hulp nodig om hulle deur te dra, sonder om 'n tydperk daaroor te hê en hulle te kritiseer, dan kan die Here jou nooit sien nie. Maklik vir jou wat in weelde leef,
wat elke 3-4 jaar een splinternieuwe voertuig koop, wat met allerhande dierzakken koop en rondloop om te beïndruk. Ek sê nie, jy mag dit nie hê nie, hoekom nie, as jy daarvoor werk, mag jy dit hê. Maar as jy dit het ten koste van ander, en jy help geen medegelowige nie, is jy 'n nul op 'n kontrak, sê ek nou vanmôre vir jou. As jy 'n nul, 'n totale nul op 'n kontrak, want jy beteken vir die koninkryk van God, absoluut niks. Want dit is hoe dat ons moet lewe, as ons kinders is van die Here, moet ons juis, ons medegelowige, jy met die Here jou God lief hê met jou hele hart en met jou hele siel en met al jou verstand en alles wat binne in jou is. En die tweede wat hiermee gelyk staan is, jy moet jou naaste lief hê soos jou self. Dis die probleem. Ons leef dikwels maar net vir onsself. Daar is soveel wat ons kan doen. Maar na alles wat mense nodig het, het die meeste mense net 'n oor en 'n drukkie nodig. Dat ander mense hulle net hoor. Daar is soveel alleen en eensame mense. Totaal stoksiel alleen. Wat maar miskien een keer 'n dag 'n ander mens sien, baie keer gaan daar weke verby wat hulle nie eens met ander mense praat nie. In die 6de plek, vrug dra, verheerlik God. Dit is eintlik waaroor dit gaan. Nie oor die eie ek of oor ander mense nie. In vrug dra, liefde, vrede, vreugde, geduld, lankmoedigheid, goedhartigheid, in dit, in vriendelikheid, verheerlik ons God. Johannes 15 vers 8 sana, my Vader word juist daardeur verheerlik, dat julle baie vrugte dra, en my disippels is. Wat beteken disippels? Disippels is navolgers. Die disippels het saam met Jesus op die aarde geloop, en daaruit het gevloei dat ons wat kinders van die Here is, en onsself so noem, ook disippels is. Disippels is wat ander mense se belange eerste stel. Die 7de plek, vrug dra, dra die teken van 'n dankbare lewe. Iemand wat nie dankbaar is nie, kan nie die Here loof en prys nie. Iemand wat nie dankbaar is vir dit wat hy nou op hierdie oomblik het, of het baie en of het min of het glad niks is nie. As hy nie dankbaar is vir waar hy nou sit, met dit wat hy om hom het nie, gaan hy ook nie dankbaar wees vir dit wat hy nog gaan kry nie. Vrug dra is 'n teken van 'n dankbare lewe. Hoekom? Want dit wat jy kry, kan jy ook deel met ander mense. En daaruit kom jou dankbaarheid van die Here na vore, deurdat jy hom vertrou, dat hy vir jou weer sal seën en weer sal seën, en genoeg sal gee om van te lewe, sodat jy ook aan ander mense kan voorsien en kan gee. Dink net hoe vol hang ons hangkaste van klere. Klere wat ons in jare nie dra nie, maar ons hou vas daaraan. Terwyl daar in die winter mense is wat dit brood nodig het. Nee, sê ons, hulle trek dit net deur. Hierdie klere het vir my verskriklik baie geld gekos. So wat? Jy het my so klaar dit gebruik. As dit langer as 'n jaar in jou kas hang en jy gebruik het nie, gee dit weg. Maak skoon. Anders gaan die motte dit in elk geval net opvreet. Geer weg, al die goed wat so in die huis staan wat een mens teen vastloop, wat jy nie gebruik nie. Geer weg. Help ander mense hulle nood. Dit is hoe dat die Here met ons wil hê dat ons moet werk. Daardeur wys ons vir hom dat ons 'n dankbare hart het. So dit is belangrik. Die 8de plek, vrug dra, vra 'n prys. Dit is altyd so maklik nie. Om vrug te dra, vra 'n prys. 2 Timoteus 3 vers 12 staan daar, almal wat oor God vrugtig wil wees en God vrugtig wil lewe in Christus Jesus sal vervolg word. Dit was in daardie tyd. Maar ons hoor al hoe meer in hierdie tyd van vandag waarin ons lewe, dat Christene vervolg word. Nie net Christene wat duidelik vervolg word, dat jy die data kan agterkom nie, maar Christelike uitsprake en Christelike lewenswandel word deur die Satan daagliks aangeval. Hoe? Deur mense wat hulle beskinder. Christene, sogenaamde inverted comma Christene, gelowiges wat mekaar tot niet verklaar, mekaar tot niet beskinder en mekaar niks gun in hierdie lewe nie. In plaas daarvan om mekaar op te bou, breek ons mekaar af en kritiseer ons, so ver as wat ons gaan. Niks is meer reg nie, asof ek en jy so ewe altyd reg is.
vrug dra. Mense sien dit. En onthou, mense gaan probeer om fout te soek. Of jy sê, ja sien, hy het altyd so christelik geleef en altyd so gedikte gedat en kyk nou net wat het nou met hom gebeur. Dis asof mense medegelowig is, hulle verlustig in andere mense se elende. Ek het mos lank al gedink, daar is iets aan die roer. Wou mos sê, lank al so gedink, daar gebeur het nou, sien, ook maar net te mens. Ja, natuurlijk, allemaal is maar net te mens. Met die genade van God is ons allemaal maar net mense. Psalm 8 sê, ons is een weinig minder as een goddelike wese, maar ons is nog nie engeltjies nie. Ons maak allemaal foute. Ons trap allemaal dikwels verkeerd, ons word te gauw kwaad. Ons sê te gauw een ding, ons sit nie een wacht voor ons mond nie. Ons bedink nie altyd alles wat ons doen nie, daarom lyk ons leven soos wat het lyk. Maar ons hou daarvan om te kritiseer, ons hou daarvan om mense aan die pen te wil laat ry, ons wil nie vergewe nie, want onvergewensgesindheid is die grootste enkele ding wat die mense vreugde en vrede steel op aarde, maar dit besef ons nie, ons vergewe onsself nie, ons vergewe ons medemens nie, en ons koester wraak, wrok en woede, en dit sit oor in depressie en selfbejammering, en dan daal jy al hoe dieper in die gat af en die ander weet nie eers daarvan nie. Dis nie deel van vrug dra nie, om vrug te dra is om te vergewe, om gauw te vergewe, sodat jy vry kan kom. Dis 'n proses. Dis nie sommer net maar vir 3 push-ups en 'n gebed en 'n psalm sing en nou is jy vry daarvan nie. Dis 'n proses om mense te vergewe, maar jy moet daarmee begin sodat jou eie siel kan genees. 9. Vrug dra mag nooit ophou nie. Psalm 92 vers 14 en 15 en Johannes 15 vers 2 en 5 staan daar, vrugte dra, meer vrugte dra, baie vrugte dra. Met ander woorde, ons moet groei in vrug dra. Ons moet groei in vrug dra in die sin van, as jy vandag dit gedoen het, moet ons volgende week een bykie meer doen. Want sodra jy betrokke raak by enig of ander proces, wat jy iets beteken van iemand anders, dan kan jy nie anders as om te groei en inzicht te verkry, sodat jy morgen oor en morgen nog met ander mense kan saamkom en hulle saamtrek, sodat jy as 'n span nader aan saamwerk om meer vrugte te dra. Met ander woorde, om meer goeie dinge te doen vir ander mense, om meer 'n lewensvreugde uit te straal, meer vriendelikheid, meer vrede in jou gemoed kan hê. Meer goedhartigheid, 'n goeie hart, dit is wat goedhartigheid beteken, om 'n goeie hart te hê, sonder om te wag dat iemand vir jou vra vir geld, of vir 'n broodjie, of vir 'n dit, of vir 'n dat, dat jy weet, jy kan sommer sien die behoefte, want die Heilige Gees gee dit in 'n mens se hart, as jy so lewe, jy voel dit aan, wanneer iemand anderste iets nodig het. Psalm 92 vers 14 en 15 staan daar, geplant in die huis van die Here sal hulle groei. In die grijse ouderdom sal hulle nog altyd vrugte dra. En dan in die 10de plek, vrug dra bring altyd vreugde. Hoekom? Dit sê ek vir julle, sê die Bybel, in 3 Johannes in vers 4 en Johannes 5 vers 11 staan daar uitdruklik, dit sê ek vir julle, sodat my blydskap in julle kan wees en julle blydskap volkome kan wees, Johannes 15 vers 11, en dan 3 Johannes 1 vers 4, niks verskaf my groter vreugde nie, as om te hoor, dat my kinders in die waarheid lewe. Niks verskaf my groter vreugde, as om te weet, dat my kinders in die waarheid lewe nie. God wil hê dat ek en jy, as vrugdraers moet lewe. Dat ons ingeplant word en ingeplant moet wees in die boom van die lewe wat hy self is, sodat ons die lewenssap van die wingerdstok kan ervaar. 'N boom wat geplant is by waterstrome wat sy vrugte dra op sy tyd. Jy weet ook van die Bybel wat praat van 'n boom wat nie vrugte dra nie, word uitgekap. Word miskien dalk nog 'n kans of 3 gegee, en dan word dit uitgekap en dit verdroog, en dit word verbrand in die vuur. Johannes 15 vers 16, ek het julle uitgekies, en julle aangestel om uit te gaan en vrugte te dra, vrugte wat sal hou. Die Here het vir jou en vir my gekies. Daarom lees ons die Bybel. Daarom gaan ons nog kerk toe.
Daarom bid ons gereeld. Daarom lê ander mense se lewens ons na aan die hart. Want God het vir jou en vir my uitgekies. En omdat hy ons uitgekies het, sal hy by ons bly. Ek het al vir jou op 'n kol gepraat en gesê, die Heer het gesê, ek het jou uitgekies, het jou gebore laat word, ek het jou opgetel, ek sal jou dra, en ek sal jou red. God is 'n God van begin tot einde. Hy is die verbondsgod, wat met elke van ons een verbond gesluit het, dat as ons hem lief het, sal hy ons altyd lief hê, in feite, hy het ons eerste lief gehad. En dan is ook die versekering. Johannes 3 vers 16, elkeen wat in die Heere Jesus Christus glo, het reeds die ewige lewe. Galasiërs 5 vers 22, die vrug van die Gees is liefde, vreugde, vrede, geduld, vriendelikheid, goedhartigheid, getrouheid, nederigheid en selfbeheersing. Kom ons dra verslag weer die vrugte wat by bekering pas. Mag jy 'n wonderlike dag belewe en mag dit vir jou waar word dat jy ingeplant is in die wingerdstok van God. Mag ek en jy vrug dra solank as wat ons lewe. Al word ons teruggesnoei, juis sodat ons beter vrug kan dra. Tot ons mekaar weer sien. Mooi dag.